Vrienden, goeiemorgen. Het is donderdag die 4de november, koffiekuier 588. En ja, vanochtend gaan ek nog so'n bietjie met jou gesels oor die achtergrond van die stories. Ek gister gesê, bietjie oor die hele ding van die vis, en hoe moet die mens daar oor nadink. En dan morgen gaan ons dan saam lees vanaf Jona 1. Jy sal dalk vir my sê, Heinrich, is hoog tyd, laat ons nou begin om weer dit saam te lees. Nou, sommige begin deur te sê, daar is die hele paar vismens stories uit die ou nabij ooste, wat die mens herinner in die verhaal van Jona en die vis. As bijvoorbeeld, ek gaan sommer net een so vinnig vertel, die verhaal van Andromeda en die seemonstervis Cetus. Nou is het interessant sommer om net te onthou, die Latijnse stamwoord vir een walvis, Cetacea, kom juist van hierdie woord af ook. So onmiddellik daai koppeling tussen 'n walvis en hierdie seemonster Cetus. Nou Perseus, hy het by geleentheid na hy oorlog gemaak het, hy allerhande goed gedoen het, het hy op Andromeda afgekom, so die legende, die mythe dit, waar sy vastgebind was as 'n offer vir hierdie seemonster Cetus. Hoekom is hy geoffer vir hom? Andromeda se ma het altyd daaroor gespog dat haar dogter die mooiste is en selfs mooier is as die see nimfe, en daarom het Poseidon, die god van die see, dan nou gesê nie, maar hy is nou moeg daarvoor en hy het kwaad geword en haar dan nou laat vastbind as 'n offer vir Cetus. So hierdie seemonster Cetus sou dan nou vir Andromeda insluit, maar Perseus kom daaraan net betyds en hy red vir Cetus, ag vir Andromeda, en hy maak vir Cetus dan nou ook dood in die proces. So dis een verhaal rondom mens-vis stories wat in die ou nabij oosterse tradisie het kom. En mens kan sê, ag, weet jy, dis maar net 'n mythe wat het inderdaad is, maar die interessante punt is van hierdie verhaal, en dis ook om ek het met jou deel, dat Joppe die plek is waar dit alles afspeel. So in die verhaal van Andromeda en die vis Cetus, kom Perseus dan juist by Joppe aan, en dit word by Joppe wat hierdie toneel dan nou afspeel. En nou is dit interessant, Joppe was mos toe die plek waar Jona die skip Tarsus toegevang het, nee. Nou kan die mens sê, is dit toevallig of is dit nie toevallig nie? Het daar dalk iets in hierdie mythologiese verhaal, hierdie beskrywing dan ook, invloed gehad op die verhaal van Jona, die verstaan van Jona? Hoe sal ons nou regtig weet vandag? Een verhaal. Die tweede verhaal kom uit die, nie net van die Griekse interpretatie van die vis-mens-stories wat vreemd opval van die oude by oosterse verhaleskat nie. Daar is ook binnen die rabbijnse traditie, die rabbijnse joodse traditie, een uitleg oor die vis van Jona, wat van belang is dat die mens dit ook bykie in gedagte sal hou, omdat een joodse interpretatie is van die bybelverhaal wat ons in die vorm van die boek Jona het. Nou volgens die rabbijnse interpretatie is die vis wat Jona ingesluk het reeds in die begin geskep vir hierdie doel, namelijk om vir Jona in te sluk. Nou die rabbijnse traditie sê hierdie vis was so groot, so baie groot soos 'n sinagoge, onmiddellik sien jou trek hulle die traditie in, dit het oog gehad so groot soos vensters, en daar was lampe in hierdie visse ingewande vir lig, daar was selfs binnen hierdie vis volgens hierdie traditie een groot parel wat deur Jona dan nou alles in die see kon sien. Dat mens bykie dink in die duikbootse periscoop, sommer die ouwens het nogal verbeelding gehad ook. Maar hierdie vis self was in die moeilikheid, want die Leviathan, die joodse verstaan van die Satan, het een ander groter seemonster, was een ander groter seemonster en wou dan nou die vis opeet. Maar Jona is dan nou die vis ingesluk en het hierdie vis eindelijk dan nou gered van die Leviathan, sê die rabbijnse traditie, doordat hy 3 dae en 3 nagte binnen hierdie vis spandeer het, of hierdie vis allerhande wonderlike dinge gewys het, en die vis dan ook vir hom gehelp het, byvoorbeeld vir hulle wys, wat is die Israelitiese pad deur die Rooi See, waar is die pilare waarop die aarde sou rus, maar dan kom Jona nou nie so ver om te bid nie, en God stuur een ander vis, een vrouwelike een, een bykie kleiner een, dis ongemakkelijk vir Jona binnen hierdie vis, en dan begin Jona bid, en dan luister God, en die vis boeg vir Jona op die droog grond uit. Nou, as een mens die verhaal meet teenoor die verhaal wat ons in ons boek Jona het in die Bybel, dan sal die mense weer, dit klink daar een bykie te goed vir woorde. Dit sit ook een klomp gegevens by die Jona verhaal, wat glad nie in ons Bybels dan nou voorkom nie. Maar voor een te vinnig oordeel oor die rabbijnse verstaan van die boek Jona en die verhaal Jona dan nou, moet ons eerder vraag of ons as gelowiges die die eeuwe regtig veel beter gedoen het met ons eie verstaan van Jona se verhaal.
Daar staan bijvoorbeeld, vrienden, en hier kom ons een bykie nader aan die tekst van die Bijbel. In die Hebreeuwse tekst staan daar letterlijk net een groot vis, een dag gadol, is die Hebreeuwse woorden wat daarvoor gebruikt wordt. In die Griekse Bijbel is dit vertaal met ketos mega. Nou, ketos mega is toen nou verder in die Latijn vertaal met cetus mega. Met andere woorden, cetus walvis. In ons eie verstaan, vanuit die oorspronkelijke Hebreeuws, wat net sê, een groot vis, het ons dit al gaan inlees om te sê, maar dan moet het een walvis wees. So, ons as mense het probeer om dier die eeuwe heen, eintlik maar ook verstaan, een begrip te kry, een bykie greep op hierdie verhaal te kry, en gesê, maar goed, as Jona dan hier een vis ingeslik is, dan moet het een walvis gewees het. En dier die eeuwe heen het uiteindelik ontwikkel, dat die ouders op die pinna gekom het om te sê, dit moes een sperm whale gewees het, of ander weer dalk het gesê, dalk een orka, die moordwalvis. Want dis die enigste logische verklaring vir een groot genoeg vis, wat een mens sou kon inslik. My vraag is, help dit ons enigszins? Sal ons meer sekerheid oor die Bybelse verhaal hê, as ons precies weet, wat se type vis dit nou was, wat vir Jona ingeslik het, of nie? En dan is daar natuurlijk ook verskeie stories van, ek wil amper sê, moderne Jonas, mense wat in die moderne tyd ook blykbaar deur walvisse ingeslik is, vooral in die 19e eeuw, het die stories nogal die rondte gedoen, en dit was eintlik een reaksie op die modernisme. As jy nie weet wat die modernisme is nie, dit was hier die nieuwe denkrichting wat met die afkleding ingelei is, om te sê, maar ons raak rationele wesens. René Descartes het gesê, cogito ergo sum, ek dink daarom is ek, en mense wat al meer modernistisch begin dink het en verklarings gesoek het. So, hierdie verhale van menslike Jonas, die moderne Jonas wat die visse ingeslik is in die 19e eeuw, was juist die reaksie op die modernisme om te sê, maar weet jy, ons kan verduidelik dat Jona wel die visse ingeslik is, want ons het soke stories gehoor. Een soe story is blykbaar van die James Bartley, wat na bewering in 1881 dier een sperm whale ingeslik is, en by die Falkland eilande het hierdie ding gebeur. Hierdie walvis is toe dier die skip waarop hulle was, the Star of the East, agtervolg, omtrent so 36 uur later, het die bemanning van die Star of the East, het hulle die walvis geharponeer, en James is gevind, bewusteloos, maar levendig in die maag van die vis. So sê die legende, so sê die verhaal. Maar dan is het interessant, dat ouwens gaan onderzoek doen het, na die skeepsjournale, dat hulle in haar die tyd na die story nou begin loop het, met die kaptein van die skip in gesprek was, en dat hy gesê het, weet jy, in die journale en op die skip, daar was nooit iemand soos James Bartley op die skip nie. En ons het ook nooit incident gehad van iemand wat oorboord geval het nie. So die story van onder andere James Bartley is eintlik een vals story. Dit was een urban legend wat versprei is. So die probleem is, en ek vat nou lang om daarby uit te kom, die probleem is dat die pogings om die moontlikheid dat hierdie verhaal reg te gebeur, dat dit historisch korrek is, te bewys, maak eintlik vir ons die lewe moeilik, want dit probeer op dieselfde manier goed verklaar wat nie verklaar kan word nie. Hierdie soeke na historiese bewyse as verklaring van dit wat gebeur het in die Jona verhaal, maak eintlik dat ons iets ook van Godse wese wil verklaar, wat ons as mense nie sommer net so maklik kan doen nie. En dan sit jy met die moderniste aan die een kant wat alles bevraagteken, en aan die ander kant fundamentalistische gelowiges, met alle respect gesê wat sê, maar ons het nie nodig om bewyse te kry nie, want het is daar. Maar vriende, God, die God wat ek in jou aanbid, kan ons nie vasvang in ons bewyse van of hy dan nou waar is, en of dit wat hy doen reg is nie. Die trek die rooie see het nie plaasgevind omdat daar getuienisse gevind is wat bewys het dat sterk winde moontlik die see kon oopkloof in daardie area nie. So natuurlik verklaring doen natuurlik eintlik afbreek aan die wonder van die godsgebeure met die uittog uit Egypte. Net so, die manna en die pla in Egypte, dis als wondertekens wat gebeur het wat in die Bybel beskryf word. Dan die vraag, wat maak mense dan met die vis stories? Is ook op een vraag, hoekom ons dan probeer om met hedendaagse verhale eindelijk getuienis in te lever om te sê, ja, dit kon dalk wees dat Jona die vis ingeslik is. Kon het nie miskien maar net een wonder gewees het nie? Het ons nou regtig nodig om dit te moet bewys vanuit die wetenskap as sulks?
Of kan ons sê, dit is een godsverhaal wat in die Bijbel opgeneem is om met ons ook te praat. Nou praat ek nou nie van hoe ons oor die verhaal dink noodwendig nie, waar ek nou het ek gepraat het, dat Jonah dalk een voorbeeldvertelling kan wees, of dat ander mense sê, nee, dit is absoluut een stuk geskiedskrywe nie, dit is amper vir my irrelevant. Want die keuse gaan op die ou en daar oor nie, wat is die verhaal en hoe dit tot stand gekom nie? Want die focus op die vis in Jonah, lei baie keer ons aandag af van die punt waar het regte gaan, in hoofstuk 2, waarby ons dan nou seker saterdag sal stilstaan. Want die funksie van die vis is tweegelei. Aan die een kant is hierdie vis, hierdie groot vis, eenvoudig, een vervoermiddel van God vir Jonah terug na Ninive toe. Punt en klaar. Net soos wat Psalm 104 oor die seemonster van die liewe Satan praat, dis ook net, dit gaan nie oor die ding self, dit gaan oor wat God daarmee wil bereik het. En in die tweede plek, dien die verhaal van die vis wat vir Jona ingeslik het, en Jona wat nou tot in die vis se maag eindelijk weer tot God bid, dien as een voorbeeld van waaroor gaan gehoorzaamheid. Die vis doen wat gevraag word, terwyl Jona ongehoorzaam is. En selfs die visse sê die verhaal dan nou eindelijk vir ons, is aan God gehoorzaam en is deel van sy skepping, al is die profete nou nie gewoon gehoorzaam nie. So daar gaan baie meer oor die verhaal van Jona as net om te fokus op wat sy soort vis was het nou eindelijk gewees. Ek wil afsluit vir oggend. Ons moet aandag gee aan die wêreld agter die teks. Ons moet gaan vra oor wat was die ontstaansgeskiedenis, wat was die konteks daarvan. Ons moet gaan luister na die teks voor die wêreld. Maar ons moet dit altyd met 'n stuk suspisie wil ek amper sê hanteer ook. Want nie alles is so ver gesog soos die Griekse mitologie nie. En nie alle Joodse uitlegters so legendarisch soos die een wat hulle oor Jona gehad het. Maar dit moet nie vir ons wegvat van die boodskap van die verhaal nie. Want die boodskap van Jona gaan oor gehoorsaamheid aan God, gaan oor die pad wat God met mense loop, gaan ultimately oor 'n genadige God, wat betrokke bly in mense se lewens. En dit is waar ons moet fokus, nie noodwendig op al die ander goeders nie. So dit bring ons nou weer terug na die wêreld van die teks, wat ons gaan saam lees van môre. En ek hoop nie, ek het jou verwar of deur mekaar gemaak die afgelope paar dae nie, dit is regtig nie my bedoeling nie, dit gaan daaroor dat ons met 'n stuk verantwoordelikheid moet kyk na die konteks, maar dat ons dan op die ouend ook daar die geloofskeuse moet maak om te sê, ek lees die woord van God as woord van God. Sonder om te veel te vra, sonder om te veel bekommerd te wees oor die detail daarvan, maar om eerder net te sê, wat wil God vir my sê? Wat is die boodskap wat ek en jy met thuis kry? En dit gaan ons dan nou hopelik vanmôre af saam lees. Vriende, kom ons sit so dan bid ons saam. Here Jesus, dankie vir nog 'n dag wat U in ons lewens toegevoeg het met U genade en U teenwoordigheid. My gebed is dat U ook vandag vir ons sal begelei om dalk so tussen al die dinge van die lewe deur ja, vra te vra oor goed wat van ons nie sin maak nie, te wonder oor hoe goed werk, maar aan die ander kant die Heilige Gees om ook met geloof daardie tree te gee om te sê U is groter as dit alles. En ons wil graag hoor waarin U met ons op pad is. Dis ons doelwit, om te hoor wat is die boodskap wat U in ons wil oordra. En daarom bid ons dan dat U met ons gaan wees vandag. Here Jesus, verheerlik Uself ook in en deur ons lewens. En bring ons môre oggend weer hier by mekaar, waarin ons dan die verhaal van Jona lees, om daar te hoor wat U vir ons wil sê. Dit bid ons in U naam. Amen. Vriende, ek hoop ek sal met die lees van Jonas een bietjie vinniger kan klaarmaak, maar verskoning vir die feit dat die oggend is een bietjie langer is. Geniet jou koffie, geniet jou donderdag, ons gesels dan môre oggend oor Jona 1. Mooi loop.